gebouw. En ik moet voor je zeggen, baie goed sommer opgeslaan. En ons sê, gaan vir die municipaliteit, sê, gaan nie vir haar nie, ons gaan sê, ons soek 'n komitee in Zebra, wat kan aanbeveel, dat die gebouw, aan die oorkant van die rivier, gebouw kan word. Ons moet self haar oor besluit. 2 jaar gelede, verneem ek, dit was 'n landbouzone daai, daar kan die huise gebouw word nie. 2 jaar gelede is die landbouzone dier die municipaliteit self verander na een residentiële gebied, om met andere woorde, gebied waar daar mense kan bly. Weet jy daarvan? Weet jy? Gemeense het met ons bespreek nie. Gemeense het vir ons toestemming daartoe gevra nie. So, onthou net, ons is nie vandag hier vir vyandskap met ons wit inwoners nie. Maar wit inwoners moet nie vir ons bepaal nie. Hulle kan nie vir ons bepaal nie. Hulle moet deel word van die gemeenskap van Zebra. Nee, ons het hier Zebra nummer 1 en Zebra nummer 3 nie. Dis 1 Zebra 10. Oké. Okay.